Goeiemôre. Ons is Angels Educare. Ons is gestig in Darling. Ons bestaan is maar nou net 1 jaar oud. Ja, so ons is 'n kleuterskooltjie hier in ons plaaslike dorpie wat ons kindertjies huisves. Toe ek 2003 gematrikuleer het, was my passie maar altyd onderwys. Die departement van onderwys was baie oulik. Hulle het 'n program geopen waar daar tekort aan onderwysassistente gewees het by ons plattelandse skooltjies. En ek het aansoek gedoen en was suksesvol. En van 2003 af was dit my passie om met kinders te werk. Kleuterskooltjies, ek het eintlik begin by graad 1 en graad 2, 3. En daarvan af vorentoe het ek met die jong kindertjies begin werk. So dit is my passie al vir 27 jaar om met klein kindertjies te werk. Ja, ek myself, ek het ook daai passie vir kinders opgedoen en dat was ook altyd my begeerte gewees. Ek wil eendag my eie kleuterskooltjie hê. Sinds 2010 het ek al daai droom gehad. Ek wil my eie kleuterskooltjie begin en dit het nooit so gekom nie en dat die Here het my nou beskikbaar gestel het verlede jaar 2024 en toe het ek verlede jaar 2025 het ek my deure geopen. Ja. Vir my sal ek sê ons bied vir die gemeenskap, veral vir ons kindertjies, 'n tweede tuiste aan. Daardie moederlike liefde. Om vir hulle te leer. Want ek sal sê van meeste van die dag is die kindertjies in ons sorg geplaas. So ons bekom daai tweede tuiste vir daardie kindertjies. So ons bied liefde aan, ons bied onderrig aan, ons bied daai veilige omgewing aan vir die kindertjies in ons gemeenskappe. Van 'n jaar tot 2 en dan van 2 tot 5 jaar, van 'n jaar tot 5 jaar oud. En as daar aanvraag is op grade R, dan neem ons aan. Dus verlede jaar het ek twee grade R kinders gehad. Ja, wat wil ek nou graad 1 toe gegaan het. Angels Educare in die afgelope jaar het die groei drasties geweest. Want juffrou N het maar verlede jaar met vier maatjies begin. En omdat die tekort in ons gemeenskap is van huisvesting van kleuterskooltjies vir ons kindertjies, het dit baie gegroei. So ons kan sien daar is 'n tekort aan kleuterskooltjies en te veel aan kindertjies. So ons probeer om nog te groei en uit te brei, sodat ons meer kindertjies kan huisves in Darling. Die publiek kan vir juffrou N kontak. Of vir my self, of soos almal ken vir juffrou Mosaini en juffrou N in Darling, hulle weet waar is juffrou die kleuterskooltjie Durbanstraat E44. So ja, die publiek kan maar net hulle kindertjies stuur na Angels Educare.